Dit is vandag by R. Daar sê, kom ons gaan. Restoreer die regstelling. Hoe klink, hoe like julle daai Afrikaans? Hey man, ek moet so mooi gaan soek. Engels, reconcile through repentance. Reconcile through repentance. Maar ek is toe nogal opgewonde oor hierdie regstelling. Ek weet nie of ons praat van regstellende aksie nie, maar dan beter 'n regstellende aksie in jou lewe wees, my broer, my sis. Regstellende aksie het die konteks van iets wat onregverdig gevat is. Weet jy, en God het alles vir jou gegee, en dis onregverdig. Dis onregverdig. Ek sê weer, dis onregverdig, dat as God vir jou alles gegee het en jou gekoop het met sy bloed, dat jy gaan in jou eie ding doen met jou eie vlees. Dis nie reg nie. Dis nie reg nie. Ek het eintlik nie die reg tot my eie opinie nie. Soos wat ons hoeveel keer gesê het. Halleluja. Amen. Ons het een reg en dit is sterf en gaan hel toe. Dit is al reg wat ons het. Né? Dis die reg dat Jesus gesterf het aan die kruis nie, want hy het niks verkeerd gedoen nie. Maar het was God se genade, God se bloed, God se waarheid wat ons vry maak. Daarom mag God ons help oor hoe ons onsself hanteer, hoe ons die lewe hanteer, hoe ons daar buite mense hanteer, dat die vinger, Jesaja sê, as julle van my verwyder, sê die Here deur Jesaja, as julle van my verwyder die uitsteek van die vinger, dan sal julle lig breek en julle wees soos 'n goed besproeide tuin. Mag die Here ons help. Maar my broer, my sis, die twee gaan saam. Restoreer die regstelling. Jou verhouding met God moet gerestoreer wees. Bekering, as ons sê, hierdie regstelling het te doen met bekering. Bekering in sy vorm beteken, in Grieks beteken omdraai, 180 graden, ek draai om, ek gaan na ander richting. Maar weet jy, as ek die omdraai moet doen, hoe weet jy dat jy in die verkeerde richting gaan? Hoe weet jy, jy moet omdraai? Hoe weet jy, daar is 'n regstelling wat moet plaasvind? Jy kan het nie weet, as jy nie besluit, as jy nie deur God se genade sê, Here, praat met my, Heilige Gees, wys my. Dis alleenlik Heilige Gees wat oortuiging van sonde kan bring. En as jy nie Heilige Gees toelaat om oortuiging van sonde te bring, sodat jy 'n regstelling, 'n bekering, lewe kan lei nie, dan gaan daar een wees, daar gaan 'n paar geesies wees, daar gaan 'n paar duiweltjies wees, wat vir jou wys wat jy verkeerd doen, maar ter veroordeling, sodat jy net moedeloos word, sodat jy net in performance gaan, sodat jy net godsdienstig raak, sodat jy net al hierdie wette goed oor jou lewe het. So die vraag is, wie gaan vir jou wys wat jy verkeerd doen? Want as die vyand vir jou wys, dan gaan jy jouself kan justify, jy gaan in die geveg van wat is justification in Afrikaans, van selfregverdig, wat jy in selfregverdiging kan gaan, soveel kere, want as ek nie in selfregverdiging gaan nie, gaan ek in moedeloosheid ingaan, ek het alweer verkeerd gemaakt, ek het alweer kwaad geword, ek het alweer dit, iemand was al daar, of net ek, okay, nog twee, okay, goed, so, die regstelling, die bekering is God se genade, wat God sê, maak die saak wanneer toe jy gedraai het nie, jy kan omdraai deur my gees, jy kan omdraai, en as jy omdraai, kan jy hoop het deur die bloed, hoop het deur die kruis, want ek sal vir jou wys die weg, die waarheid en die lewe. Amen. Vir wat regstelling, so dat ek nie meer verkeerd is nie, so dat ek reg kan wees, nee, niks met dit uit te waai nie, so dat ek in verhouding kan wees, so dat die verhouding gereken, gereconcile kan word, gereconcilieer, hoe laat jy daarin, daar een reconstructie kan wees. En soos met mekaar, moes jy in Engels is, I do a recon met die boeken en die goed, wat noem jy dit in Afrikaans, jy doen een reconciliatie, nie, is het, van die boeken, daar sê, So met die goed waar jy so inkyk, is het jy duidelik die slimheid, die breins, die oor, die weet hoe om te kyk na wat, hoe moet dit wees? Daar is geen rekon wat jy kan doen, as jy nie die woord ken nie, my boet, my sis, as jy in die woord induik, as jy in die woord begin eet, as jy die woord begin lees, of het vir jou op die oomblik iets beteken of nie, jy lees om al beteken, op die staan vir jou niks. O, hierdie program en die computer beteken niks. Hierdie cijfers beteken vir my niks. Vir jy wat leer hoe om met cijfers te werk. Beteken vir jou niks. Geen emotionele ervaring of verbintenis tot dit nie.
Maar weet jy, ewe skielik in God se wysheid kom jy in 'n situasie en prom, jy weet net wat moet gebeur. Jy weet hoe moet dit wees en hoe moet dit nie wees nie vanuit 'n konteks van verhouding. Want hierdie is beteken niks, dis die veroordeling, dis die veroordeling. Dis die gevaarlikste ding in jou lewe is die woord as jy dit nie hanteer vanuit die Heilige Gees en vanuit verhouding nie. Want die woord gaan bly staan. Hy gaan die struikelblok in jou lewe wees of hy gaan die fondasie in jou lewe wees. So hierdie regstelling, hierdie reconciliatie, hierdie restauratie wat in jou lewe kan gebeur. Dit kan gebeur as ek die woord ken en as ek die woord vat. Want as jy nie, wat is die ding? Kompas. As jy nie 'n kompas het om te weet jy is verkeerd. Jy gaan verkeerde rigting. Hoe moet bekering jou laat omdraai? Bekering is 'n omdraai na iets wat jy glo wat eintlik die regte pad is. So bekering is 'n belaglikheid. As ek nie eerstens weet waarna toe ek my bekeer nie. Ek bekeer my na godsdienstigheid want ek wil nie meer so skuldig voel nie, want ek wil nie meer so in die moeilikheid wees nie. Of ek bekeer my na 'n plek as ek saam met die Heilige Gees is, bekeer my na 'n plek waar my hart en God se hart een word en ons saam kan wandel. Ons saam kan loop. Daar's geen bekering. Bekering sonder verhouding. Sonder die konteks van verhouding is net hierdie godsdienstigheid oor jou lewe. And that demon of religion will rule your life. Maar bekering in die konteks van verhouding. Dit bring my in 'n kwaliteit lewe waar Jesus sê, né? En dit is die lewe dat hulle U ken. En die een wat u gestuur het, Jesus Christus. Johannes 17:3. Mag ons daai lewe beleef, ewige lewe. Die ewige lewe is om God te ken. En daai ewigheidswaarde môre kan môre in jou lewe wees. Ja, ons kan nie net geestelik wees nie. Ja, God is 'n baie praktiese God. As jy saam met hom wandel, hy gaan vir jou baie praktiese antwoorde gee. Baie praktiese strategieë vir jou lewe gee. Restoreer. Deur 'n regstelling. Kom ons sê restoreer. Die regstelling. Maar as ek nie die woord ken nie, dan is my hele lewe net restoreer, restoreer, restoreer. Elke Sondag, elke keer as ek die woord lees, dan hoor ek, wat moet ek anders doen? Wat moet ek hoe moet ek hierdie doen? Hoe moet ek daai doen? En maar ergens moet restaurasie in sekere areas van my lewe so werk dat ek die lewe kan geniet met dit. Das soveel van ons wat soveel restaurasie in ons lewens al beleef het. Amen. En hoeveel van die vervulling saam met God beleef jy nadat jy gerestoreer is in daardie area van jou lewe? Daar's soveel. Daar's soveel wat ons kan beleef en soveel meer wat God vir ons het. Amen. Is ons net mekaar? Kom ons gaan. Onthou, almal sê onthou dan. Waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek gou na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Remember, remember. Hy gaan aan verder om te sê en doen dan die werke. Doen dan die werke. Doen die werke waarvoor ek jou geroep het. As hy sê onthou dan. Dan sê my boet my sis, gaan staan stil. Gaan staan net bietjie stil en kyk met 'n eerlike blik. Kyk op 'n eerlike manier net na wat jy doen. As hy sê onthou dan waarvandaan jy uitgeval het. Onthou nie ek veroordeel jou nie. Maar gaan kyk eerlik na jou lewe. Na waar het dit eintlik nou verkeerd begin loop? Waar het dit verkeerd begin loop? Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou. Maar as jy nie gaan onthou, as jy nie gaan eerlik wees met waar jy uitgeval het nie, waar het jy geval, gaan jy nie weet hoe om jou te bekeer van wat tot wat. Van 'n plek van eerlikheid tot 'n plek van waarheid. Waarheid gee my hoop, waarheid gee my vryheid en ek gaan na van hierdie plek van die feite, volgens die feite het ek gemors gemaak. Volgens die waarheid kan ek vergewe word. Maar as ek nie eerlik is oor die feite nie, my boet, my sis, en in nederigheid en eerlikheid oor die feite kom, dan is daar geen waarheid waarna toe ek my bekeer en ek hardloop in hierdie waarheid in wat my vry maak en die woord maak my vry. Die woord was my, die woord maak my skoon deur die bloed. Amen.
Enig iemand hier? Amen. Onthou dan waarvan jy uitgeval het. En dan gaan jy verstaan om jou te bekeer. Dan kan God van jou verwag om jou te bekeer. Maar hy gaan nie van jou vra om jou te bekeer. As jy nie kan onthou. As jy nie kan eerlik wees oor waar jy, wat het gebeur. En as jy nie kan die waarheid vat van die woord. Wat vir jou hoop gee dat jy kan vrykom. Dat jy kan vrykom. Vrykom van die verslaving, vrykom van die gedagtes, vrykom van die woede, vrykom van die negativiteit, vrykom van die situasie waar jy reageer op jou omstandighede en as jou omstandighede goed is, dan gaan het goed. As jou omstandighede sleg is, dan gaan het sleg. Jy is nie product van omstandighede nie. Anders kom ek gauw en jou kandelaar sal verwyder word. Doen dan die werke wat jy gedoen het. Ok, volgende een, daar gaat ons. Wees wakker, allemaal sê wees wakker. Weer eens, die ding van, kyk mooi, wees wakker en versterk wat oorgebleid, want oorblij, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkom, ons doen praat van goeie werke en dooie werke, jy gaan sien die 7 briewe aan die 7 type gemeentes in openbaring, wat kardinaal is vir die kerk van Christus in die eindtijd, vir kardinaal is vir die kerk, wanneer die dinge rover daar buiten gaan gaan, is wanneer, waar ek en jy moet, die verstand te, om te besef, ek moet sekere goed in plek kry in my lewe. Wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie, onthou dan, weer eens, onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het, bewaar dit, bekeer jou, as jy nie, dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Dit klink nie baie bemoedigend, noodwendig nie. Maar my broer, my sis, dis wanneer ek in die vlees lewe, dis wanneer ek nie in bekering lewe, gaan ek nie weet, wanneer Jesus kom, môre in jou dag, jy gaan nie weet, wat sy geleentheid was daar nie. Geleentheid vir bekering, so dat jy meer in God kan groei, geleentheid om saam met hom iets te doen, geleentheid wat hy jou môre wil gee, maar jy gaan dit nie sien nie. Jy gaan dit nie sien nie. Dit sal wees soos 'n dief in die nag. En partykeer word die ou besteel en jy weet nie eens daarvan nie. Hallo? En partykeer is dit nie die Satan wat soos 'n dief kom om te steel, slag en te verwoes nie. Partykeer is dit God van jou wat van jou kan neem dit wat jou gaan verder verwoes as jy het wat van hom afkom. Maar hierdie Kanaan wat God vir jou beloof het, wat jy ontvang het, daai eindste blessing gaan een kus word as jy op die Kanaan focus, as jy op die Kanaan focus, en hoe om hierdie Kanaaniete en al hierdie ouens te verslaan, en hoe om die land te vat, en jy is so bezig met dit, maar jy vergeet van die God wat Kanaan gegeet, en as God Kanaan wegvat, is hy nie aspris nie, maar hy is een jaloerse God, hy soek jou liefde by hom, nie jou liefde eerstens vir Kanaan nie. Onthou hoe Moses God reggestel het, regstelling aangebring het. Toe God sê, ek sal dan vir julle Kanaan gee, maar ek gaan nie saam nie. As julle hart so in Kanaan is, sal nie die duivel nie, die Here Kanaan vir julle gee, en dat julle gaan met Kanaan. As jy so staan vir die ding, kan God selfs dit, jou release met dit, en jou seën met dit, maar hy gaan nie saam nie. En Moses sê wat? Moses bring een regstelling, as kies Here, ek wil net die volgende sê, ek hoor wat hy sê, maar as hy nie saam gaan nie, dan gaan ons nie, klink een bykie arrogant, maar wat doen hy? Hy ken sy Godse hart, en hy het vrymoedigheid, want hy weet wat is sy Godse hart, jy moet Godse hart ken, in die woord wat hy sê, en as jy Godse hart ken, my boet, my sis, sal jy inbeweeg in dit wat hy vir jou het, al moet hy jou per tyd keer, tjoem, al moet hy jou beteken sê, word wakker, word wakker, wees eerlik, hier is die regstelling wat moet kom, maar hy praat met die kerk, asof hulle die woord ken, asof hulle weet wat is die regte pad, hy sê nie daar, kom ek sal vir jou die regte pad wys nie, hy sê jy ken die pad, jy weet waaruit jy gekom het, jy weet wat ek in jou leven gedoen het. En my boet, my sis, baie keer as ons in een situasie is, as ek net kan stilstaan en onthou, wat het die Here gedoen? Soveel goed wat die Here gedoen het.
As Israel net kan stilstaan en die wonderwerke van God onthou. Waar hy hulle uit die slawehuis uitgelei het. Hallo? Vanuit Egypte. As hulle net die wonderwerke kan onthou, sal hulle vandag hier staan en sê, soos Josua en Caleb, die reus is ons kos. Ons gaan die land vat. Ons gaan die land vat. Maar gaan ek en jy onthou wat God gedoen het? Dan gaan ons die krag, die geloof hê om ons, ek wil amper sê, op die regte manier te bekeer. En die regstelling in my lewe aan te pas. Dat bekering is nie in die moeilikheid, uit die moeilikheid nie. Regstelling is so dat ek 'n lewe met God kan hê in 'n verhouding wat kwaliteit kan wees. Bekering is vir kwaliteit verhouding. Kom ons sê bekering is vir kwaliteit verhouding. So die vraag gaan wees, soek jy dit? Soek jy daai verhouding? Soek jy dit nie? Hoekom het jy jou hart vir die Here gegee? Omdat jy vrek bang was vir die hel? Nee. Omdat jy gesien het, daar's 'n verhouding. Daar's 'n verhouding wat jy kan hê. Want God het jou so lief gehad. Hy het so 'n verhouding met jou gesoek. Hy het so 'n passie vir 'n verhouding met jou gehad, dat hy sy seun gegee het. Daarom het jy opgedaag deur die Heilige Gees vir 'n verhouding. Amen. Nou na die tyd, na daai grootste wonderwerk in jou lewe wat ooit kon gebeur is, dat jy uit die duisternis geruk is, binne in sy wonderbare lig om 'n verhouding met hom te hê. Na daai grootste wonderwerk, bekering het die wonderwerk gebring. So môre, oormôre gaan bekering wonderwerke bring in jou lewe. Bekering van my opinie, bekering van my situasie, bekering van hoe ek het sien. En as ek eerlik genoeg kan wees om te besef, hoe ek het sien is nie noodwendig reg nie. Maar hierdie bekering is nie net op grond van daai een skrifie nie. Op grond van die woord het jy jou bekeer. En jy het jou bekeer na die woord toe vir 'n verhouding. Johannes 3:16, meeste van ons. Jy het gesien, waarna toe kan ek my bekeer? En jy het gedraai soontoe. Maar nou moet ek die woord opneem en verstaan, waarna toe moet ek my môre bekeer? En dis nie om my dan te veroordeel nie. Dis nie dan om my te veroordeel. Daai dag het jy nie gedink, dit gaan nie help nie. Dit gaan nie help nie. God gaan my net veroordeel. Hy gaan net brand in die hel. Daai dag het jy geglo, God wil my aanvaar. God wil my koester as sy kind. God wil my sy kind maak. God wil ewig by my wees. Daai dag het jy meer geglo in die verhouding en die liefde van God as in die straf. So môre, hoekom gaan ek straf as 'n negatief sien as ek besef God wil hê ek moet wakker word, ek moet eerlik wees, ek moet sien wat werk nie in my lewe nie. En dan nie gaan moedeloos sit nie, nie veroordeling vat nie, maar dan sy hart hoor deur die woord. En dan draai ek soontoe en ek ontdek 'n lewe. En ek ontdek 'n lewe. Amen. Jy waarlik jou hart vir die Here gegee het. Het jy elke volgende dag vir die res van jou lewe nog gevrees. Miskien gaan jy tog maar brand in die hel. Miskien gaan jy tog maar... Nee, God het daai wonderwerk vasgemaak in jou hart. Jy weet. Jy's 'n kind van God. Amazing. Wat 'n ontzaglike liefde die God ons getoon het, ons kinders van God genoem kan word. Nee? Sê Johannes aan die gemeente. Kom ons wees opnieuw dankbaar vir wat God gedoen het, my boet, my sis, wees wakker, versterk, kom ons versterk mekaar met die waarheid, kom ons versterk mekaar met die getuienis, kom ons versterk mekaar met wat God in ons lewens doen, kom ons versterk mekaar, onthou en wat God in ons lewens doen, is nie net altyd ons getuig wanneer die oorwinning daar is, soos wat ons baie keer sê. Weet jy, ek wil net vanmorgen hier so staan en ek verblij my en ek ag het louter vreugde, want ek is in 'n klomp beproeving en in 'n klomp versoeking. En dit is my getuienis. Is dit baie groot getuienis. Dat wanneer jy deur 'n klomp goed gaan, jy deur die Heilige Gees die krag het om volgens die woord te leef. En volgens die woord leef beteken, ag dit louter vreugde wanneer jy in allerlei versoekinge en beproewinge val. Dis 'n getuienis, my broer, my sis. Moenie waag dat jy nou hierdie perfekte Christen, jy nou hierdie fantastiese keuses net hê. Jy moet soveel oorwinning hê en daar's net 'n getuienis as jy hierdie perfekte oorwinning gehad het. Het getuienis in jou hart nou, soos wat jy daar sit.
soos wat jy sekere keuses maak voor die Here. Amen. En ons is nog hier. Onthou hoe jy dit ontvang en gehoor het. Onthou die woord. Onthou, dis nie net lees die woord nie, as jy hier uitgaan, hoeveel het jy onthou? Hoeveel het ons onthou van wat ons 2 weke terug gehoor het? Hoeveel het jy, onthou jy vanmorgen hier so, ek sê altyd die ouens wat swat, as 'n pastoor en met die Bybelskool wat ons het, wat ek sê, ongelukkig, soveel keer is daar curriculums, wat ouens theologie kan swat, en as hy daar klaar is met 3 jaar of 7 jaar, hoeveel skrif ken hy? Ek praat van, nie net van memoriseer, want ek bedoel, Satan ken ook die woord, hy kan ook vir jou sê. Maak woord in 'n context van verhouding. Hoeveel woord is in my en jou? Wat deel van my geword het? Wat deel van jou geword het? Hey man, dit is so nodig. As ons met mekaar, restaurasie, en deur daai regstelling. Regstelling, die twee gaan altyd saam. Daar's geen regstelling, as dit nie in die context van verhouding is nie, om 'n verhouding te restaureer. En daar's geen restaurasie in verhouding, nie alles is reg in die verhouding, as jy nie in bekering kom nie. Want God het, daar is nie 'n cheap verhouding nie. As jy verhouding met God cheap is, as jy glo, verhouding met God kan maar mag maar cheap wees, dan hoef ek my nie regtig te bekeer nie, want, maar bekering is waar ek kan aanstoot neem, bekering is waar ek kan vies raak, bekering is waar iemand soos 'n doring in my vlees is. Hoeveel ouens het iemand soos 'n doring in jou vlees? Moe nie jou man noem, ach my doring, is dubbelsinnig, ne? Lekker dubbelsinnig. Nee, wat wil ek sê? Asseblief, my broer, my sê, sit hierdie 2 kante van 1 muntstuk. Daar is geen bekering wat God van jou vra, as dit nie in die context van verhouding is nie. Want is 'n vloek van reg en verkeerd. Maar daar is geen verhouding, as daar ook nie bekering is nie. Want dit is een van 'n cheap, vleikie christenskap, waar ek die woord manipuleer, vir wat ek soek. Die twee gaan saam. As jy enigszins wil seker maak, daar is nie 'n fake in jou verhouding nie, dan gaan hierdie twee saam. Restaurasie en regstelling. Repentance en reconciliation. Die twee is deel van een pakkie. Daar sê, volgende een. 2 Kronieke. Almal ken hom. Julle ken hom, nee. My volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle, as hulle hulle verootmoedig en bid. Dit is 'n vreeslike woord van Tosius, verootmoedig en bid, en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Is ons hier? Daai verootmoedig praat van humble yourself, verneder yourself. So die eerste ding, as jy sê jy is behoort aan God, as jy sê sy naam is oor jou uitgeroep, daai naam, Jesus, wat oor jou uitgeroep is, hoe gaan jy veilig wees in hy naam, dat hel en al sy magte kan jou nie raak nie, hulle kan nie aan jou vat nie, hel en die duivels kan nie aan jou vat nie, die wêreld en die vlees kan nie aan jou vat nie, as jy in sy naam is. Jy is sy volk, jy is sy eiendom, maar jy het daai keuse om te verstaan, wat is oor jou uitgeroep, verwerping, wat is oor jou uitgeroep, dit wat hy juffrou gesê het, hoe sy gesê het, jy is stupid, dit wat hy ou gedoen het, dat hy een wat jou seer gemaakt het, die woorde wat oor en oor en oor in jou hart bly, daar is oor jou uitgeroep, dis jou kies. Jy kies dit, nee, die naam wat nie oor my uitgeroep is nie is, die naam van Jesus. Of jy kies, wat oor my uitgeroep is, is niks ander naam, niks ander opinie van geen enige ander persoon nie, as God wat sy eie naam oor my uitroep. Oor my is 'n naam uitgeroep. Dit is Godse naam. En God sê, as jy dan aanvaar het, my naam is oor jou uitgeroep, en as jy aanvaar en weet dat jy behoort aan my, en my naam is oor jou, dan gaan jy die volgende doen. Hoekom? Dit is nie net, daarom gaan alles regloop nie, omdat jy aan God behoort, en omdat sy naam oor jou uitgeroep is. Daarom gaan nie alles regloop nie, want God het nie 'n cheap verhouding met jou nie. Jy gaan moet respek hê vir sy naam. Amen. Hallo. Daarom is die pad oop vir 'n kwaliteitsverhouding. Omdat jy sy volk is, omdat sy naam oor jou uitgeroep is, daarom is daar 'n pad oop vir 'n kwaliteit sinvolle, betekenisvolle lewe met God. Maar jy moet daai pad kies. Kies hom nie. Mors jou tyd op aarde. Jy gaan nog steeds hemel toe, want jy sy volk, sy naam is oor jou uitgeroep.
Maar weet jy, as jy 'n kwaliteit lewe hier wil hê, saam met God, wat ewigheidswaarde het, wat? Hulle verootmoedig. Humble yourself, jouself verneder. En nie verneder soos in shame nie. Soos in, ek buig myself voor God neer. Humble yourself. En dis weer eens die ding van, kom op die plek om eerlik te wees met jouself. Kom op die plek om eerlik te wees met jouself. Wees eerlik met jouself. Nie die guts om te sê, weet jy, sonder God is ek niks. Ek weet eintlik niks, soos daai Salomo na al sy wysheid. Hy sê, sonder God is ek niks. Hoe nader jy aan God kom, hoe groter die skok dat jy eintlik niks van hom ken nie. Want jy gaan die ewigheid nodig hê om te ontdek die grootheid en die awesomeness of your God. Is ons hier? Almal sê, verootmoedig. Tweede een, bid. Derde een, soek. Vierde een, bekeer. Ok, my broer, so jy gaan kies om eerlik te wees. Humble yourself, verootmoedig. Humble yourself, pray. Daai ding is van eerste een is, verootmoedig, ek kies om nederig te wees voor God. Gebed is posisie. So, eerstens my toestand, ek kies om nederig te wees en het neer te leen en sê, Here, by u alleen, dis die kruis. Tweede een, gebed, dis die posisie. Gebed, ek positioneer my voor die troon van genade deur die bloed. Gebed, posisie, is ons hier? Sy aangesig soek, wat is jou fokus? Jou sonde, wat is jou fokus? Dit wat hy moet vir jou doen. Wat is jou fokus? Jou geloof dat hierdie ding moet verander. Maar met jou geloof fokus jy op daai ding. Die wat my soek. Die wat op die antwoord wag. Nee, die wat op my wag. Die wat op die Here wag. Op die Here, nie op die antwoord wag nie. Te veel wag ons op die antwoord en ons wag dat die Here nou moet perform om vir my die antwoord te gee. Maar waar is God morgen in jou situasie? Waar is God morgen by jou werk? Waar is God morgen in jou uitdaging? Waar is God morgen in jou voorsiening? In jou sukses? Want dit is waar die hart van die mens die meeste weggegaan het. Daar waar die sukses was. Maar God wil vir jou die sukses gee. Maar hy wil nie hê die sukses moet 'n vloek wees in jou lewe nie. Maar God ons leer hoe om sukses te hanteer. Amen. Verootmoedig, nederig, eerlik. Bid, positioneer, sy aangesig soek, jou fokus. En as jy weet waar is God, dan bekeer jy jou na die plek waar hy is. Aan die einde van die dag, bekering, hoe moet ek weet, wat is al die regte goeitjies wat ek moet doen, wat is al die, aan die einde van die dag, waar is jou God? Waar is jou God? As jy nederig is, God weerstaan die hoogmoedige, maar hy lig die een op wat in nederigheid kom. Hy lig die een op uit daai gemors, hy lig die een op. Hoe sê ek altyd, as jy in die gat lê in negativiteit of in moedeloosheid, moenie probeer uitklim nie. Ek wil sê, rol net om in 'n plek van, nie moedeloosheid, maar in 'n plek van nederigheid, om sê, Here, ek gee myself oor aan u. En hy lig jou uit hy gat uit op. He will lift you up. He will take you out. Amen. As jy net besluit hier die Heilige Gees, om te sê, ek verootmoedig myself. Ek is eerlik en ek sê, Here, hier is my situasie. Ek het u nodig. Ek gaan 'n gemors maak as u my nie help nie, asseblief. I need you, Lord. En in daai plek, wat gebeur? Jy is nie gepositioneer in daai gat nie. Jy is nie gepositioneer in daai versoeking. Jy is gepositioneer voor die troon van genade. Genoem gebed. Jou voorreg om toegang te hê tot die troon van genade. En dit word genoem gebed. Gebed. En in daai plek het jy die vermoë om na hom te kyk. En as jy om na hom kyk, dan weet jy hoe werk die kompas. Dan weet jy hoe werk die kompas. Dan weet jy hoe werk die kompas. Wat sal Jesus sê van jou emosies? Wat sal Jesus sê van jou opinie? Wat sal Jesus sê rondom daai verhouding met daai girl? Wat sal Jesus sê rondom daai verhouding met daai ou? Vind jy jou sekuriteit in die ou of sekuriteit in Jesus? Hallo, wat sal Jesus sê? Hoe gaan jy weet wat hy sê? Leer ken sy taal, leer ken die woordeskat. As jy nie die woordeskat en die taal Chinees ken nie, dan sit dit hang, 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 hang. Dis al. Maar as jy die taal ken, as jy die woordeskat ken, verstaan jy presies wat gesê word.
Al hoe meer precies sal jy weet wat God sê, hoe meer jy die taal, die woordeskat ken. En glo my, my boet my sê, as daar gaan stemme wees, en hy gaan nog kom, en hy gaan nog meer kom, en hy gaan nog meer kom, en hy gaan nog meer skree, en jy gaan nie oplossing hê vir die stemme nie, as jy nie uitroep tot God, en weet wat hy sê nie. Mense kan wat van jou vat, maar hulle kan nie die stem van God uit jou hart uitvat nie. Hulle ken nie, kan nie die stem. Die skape ken die stem. Die woord wat jy in jou hart geber het, kan niemand steel nie, behalwe jy kan besluit, ek ignoreer die woord. Ok, wat gaan dan gebeur? Jy bring in nederigheid jouself, sodat God jou kan oplig. Jy positioneer jouself deur gebed. Jy fokus jouself op God en God alleen. Dan weet jy hoe om jou te bekeer na daar waar God is. Wat, sê God? Ek sal uit die hemel hoor. Daar sal 'n oop hemel wees. Kom ons sê, daar sal 'n oop hemel wees. God sê, daar sal 'n oop hemel wees. Want jy is veronderstel om te kan bid op aarde soos in die hemel. In my besigheid soos wat u beplan het, my besig moet wees. Besigheid moet wees daar in die hemel. Jy het vir my hierdie besigheid beplan. Jy kan nie 'n besigheid hê as jy nie weet God het daai besigheid beplan nie. Jy kan nie in daai werk staan as jy nie glo God het 'n plan vir daai universiteit, vir daai skool, vir daai plek, vir daai hospitaal. God het 'n plan vir daai hof, vir daai regstelsel. God het 'n plan. En alleenlik as jy dit glo, dan is jy daar in daai plek, want jy kom met geloof, geloofbare God. As jy nie met geloof kom nie, jy leef in sonde. Jy leef in sonde. As jy nie daar werk, wat jy, die werk wat jy doen met geloof, doen nie, jy leef in sonde. En jou sonde is jou werk. Hallo. Maar as jy in geloof kom en jy kies hierdie patroon van lewe, jy kies hierdie restaurasiepad, dan is jy in daardie plek. En met jou besigheid, sal het in jou besigheid wees, soos wat God beplan het, jou besig moet, hy moet wees in die hemel. Jy het gedroom oor hierdie besigheid, het my geplant in hierdie besigheid, het die besigheid tot stand laat kom, ek en u saam, medewerkers. Hoe moet het dan gaan in hierdie besigheid? Maar dan is ons baie keer frustreer, ons weet nie hoe die dinge moet loop nie, maar ek weet nie hoe die dinge moet loop nie, want ek het nie eerste gekom in verootmoediging en gebed oor my eie lewe en sy aangesig soek oor wie hy is, oor ek en hom, ek en hom. Oor ek en hom, en my bekeer van my wee, nie my besigheid vir goeies wat verkeerd is nie, ek wat verkeerd is met goeies. Maar as ek die vier beginsels vat vir 'n lewenstyl, my boet, my sis, God sê, ek sal dit doen. God is nie alleen daar nie, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. Die Here is God, hy is net waarheid. As hy praat, praat hy van homself. Wie is hy self? Waarheid. Hy sit homself in sy woorde, want hy is waarheid en hy praat waarheid. Hy sit homself in sy woorde, het ons daai nog gehoor. Ongelukkig sit ons onsself in ons woorde baie keer, in ons woorde van negativiteit, en jy word hierdie negatiewe persoon, jy sit jouself in daai woorde van onvergewensgesindheid en bitterheid, en jy word hierdie bitter persoon, want jy sit jouself in hierdie bitter woorde. Maar die skokkende wonderwerk, toe jy jouself sit in Godse woorde, bom, toe word jy, nie bom nie, toe word jy kind van God, die wedergeboord. Toe jou hele toekoms verander, groot, jou hele toekoms verander, toe jy die keuse maak, dat is hy en is hy alleen. Ek sal in die hemel hoor, oop hemel, hulle sonde vergewe, en hulle land genees, sonde vergewe, ons sal deel met dit wat verkeerd was, die restauratie sal werk. Daar sal 'n oop hemel wees. Jy sal sien wat is my hart. Jy sal sien wat ek vir jou lewe het. Daar sal 'n oop hemel wees. Ek sal hoor. Ek sal die restaurasie in jou lewe bring. Ek sal vergewe. Ek sal vergewe. Daai vergewe is baie dieper as net, alright, vergewe jou, gaan dit nie meer teen jou hou nie. Dis 'n restaurasie. Dis 'n restaurasie. Dis 'n vat van die hand. Dis nie net ek vergewe jou en loop weg nie. Dit is God wat sê ek vergewe en hy vat jou hand en jy doen dit weer. Doen dit weer. Dit gaan werk, dit gaan werk. Jy gaan dit weer doen, want God glo in jou, hierdie bloed. Amen. Sonde vergewe en hulle land genees. Wat is daai genesing? Dis want God het vir jou 'n lewe, 'n gesonde lewe hier op aarde. 'N gesonde lewe in jou gees, want jou gees is gesond. Jou siel kan siek wees.
Jou siel kan siek wees met negativiteit, siek met versoeking, siek met wat ook al, siek met emosies wat op en af is. Maar jou gees, my boet, my sis is gesond. Kom ons sê, my gees is gesond. En God gaan vat wat in jou gees is, wat hy wederbaar het. Jou gees waar alles niet geword het. Hy gaan vat die gezondheid wat in jou gees is. The mind of Christ, that what is from him in your spirit. He's going to take that. En met dit wat in jou gees is, wil hy jou gezond maak. Wil hy jou gezond maak. Dat jou emoties gezond word, jou denken gezond word, jou verhoudingen gezond word, jou manier van doen gezond word, man. Die antwoord is in jou gees, want hy woon in jou gees, and he will never leave you, never forsake you. He will be there in your spirit. Maar jy kan tot jou dood om ignoreer, of jy kan besluit, ek focus op hom. Dit beteken soek. Onthou, soek beteken nie, hy kruip weg, en dan moet jy hom soek. En dan kruip hy weer weg, en dan soek. En dan is jy amper by hom, en dan hardloop hy, en dan gaan kruip achter een ander muur weg. Nee, dit is nie die context van soek. Die soek beteken net ook, dit is nie een cheap verhouding. Jy moet kies om voorbij jou emoties, voorbij jou opinie, voorbij jou self, voorbij jou swakheid, voorbij jou succes, voorbij die persoon wat dit gedoen het, of voorbij die eer van mense, om voorbij die goed te kan kyk, dit gaan oorsoek, is dat ek moet saam met die Heilige Geest, die bloed van Jesus, in die naam van Jesus, hierdie goed wegvat, zodat hy, wat nie sal wegbeweeg nie, wat daar vir my is, zodat ek hom kan sien, amen, dan sê, restaureer die regstelling, kom ons gaan aan, ook is hulle land vol afgode voor die werk van hulle hande buig hulle neer, voor wat hulle vingers gemaak het. Ek moet my sê, is ongelukkig, nie net die afgode van die ou tyd nie. As ons praat van goeie werke, dooie werke, as jy wil weet, die werk wat jy doen, dit wat jy geskep het met jou lewe, onthou hierdie, die werk van jou hande, onthou, jy skep dier jou tong, jy skep dier jou woorde, jy skep dier jou gesinde, jy skep dier verhoud, jylle is met my. So met dit wat jy skep, wanneer jy op dit focus, dan aanbid jy die werk van jou hande. Die werk van hulle hande buig hulle hul voor neer. En jy buig daarvoor neer. Hoe? Want daar moet genoeg wees. En as ek stres, dat daar is nie voorsiening, daar is nie genoeg geld nie. As ek hierdie ding werk nie, uit die ding werk, jy buig voor dit en jy gaan werk so dat daar genoeg is. Jy gaan werk so dat daar sekuriteit is. Jy gaan werk so dat. Of jy werk omdat, ek werk omdat God in my Heer is, omdat die Heere my herder is, daarom sal niks my ontbreek. Nie omdat ek my vrek werk, daarom gaan niks my ontbreek in my kinders nie. Dit het met my al gebeur, as ek so bykie eerlik is, oor sekere goed in my lewe. En so ek, ja, so al wat ek vir jou sê is, my broer, my sis, kyk waar is jou focus. Voorgeskryf, focus. Waarop jy focus, dis wat jy aanbid. Aanbid is nie een lied nie. Een lied is een van die 100 goed deel daarvan. En een lied is het waar jy leer, wanneer ons saam sing, wanneer jy aanbid, is waar jy leer om jou leven te focus op hom. Dis woorde wat jy gebruik, en met die woorde met jou tong, rig jy die boot in die recht, rig jy jou hart, rig jy jou denken, rig jy jou emoties, met hierdie vermoë van wanneer jy bid, wanneer jy sing, wanneer jy aanbid met jou woorde. Met die tong rig jy jou leven. Maar dan moet jou leven hom aanbid. Amen. Maar as jou focus is op die issue, as jou focus is op hoe die ou jou verneek het, as jou focus is op hoe jy seer gekry het, jou seer moet jy dan nou maar aanbid. Dit wat hy gedoen het, die werk van jou hande in my lewe, dit is wat ek gaan aanbid. Wat is dit? Jy het my seer gemaakt, en daarom is my hart toe, ek gaan niemand weer kan trust nie, ek gaan jou nie kan vergewe nie, dit, en ons sê dit nie so lelik nie, ons sê dit op mooier met mooier woorde. Maar dit is nou net in die verlede, nooit meer in die toekomst. Amen. Mag God ons help, my boet, my sis. Een regstelling vir een kwaliteit leven. Voor die hande. Wat goed gemaakt het, ons kan nie voor dit buig nie. Daar sê, volgende een. Was jylle, reinig jylle. Neem die boosheid van jylle handelinge. Jylle handelinge Afrikaans. Die boosheid van jou werk, dit wat jy doen,
Dit wat jy doen, daar is boosheid in wat jy doen, as jy dit nie saam met God doen en vir God doen nie. Voor my oë weg, hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Dit is, en so gaat hy aan, so gaat hy aan, met die klom goed, maar ek sukkel om die regte goed te doen, ek sukkel om die werk van die Here te doen, vir hom en saam met hom, as ek nie kan verstaan, hoe moet ek gewas word, hoe moet ek gereinig word? Jesus het sy bruid gewas met die waterbad van die woord, Amen, Efesiërs 6. Jesus was sy bruid met die waterbad van die woord. As jy die woord nooit gebruik nie, jy kan maar nou in die water gaan spring, onder die sauer, maar as jy die seep toe nou nie gaan vat nie, gaan jy toe nou nie gereinig word, gaan jy nie gewas word nie. He? Is dit nie maar iets wat jy jou kind geleer het nie? Wie van julle was klein gewees? Hopelik allemaal, anders is het freakie. En dan weet, vooral lighties, ek weet nie hoekom werk het net met lighties, nie so eindelijk girls nie, maar lighties, hulle is in aan die bad en as hulle uitkom is die voete nog steeds vuil. Om een of ander rede. Amen. Ai, maar was julle, my moed, my sis, kyk na jou handelinge, kyk waar hy pote geloop het en maak hulle skoon. Jou wee, maak skoon die hande, maak skoon. Hallo, maar as jy nie die seep vat nie, sê vir jou bierman, vat die seep. Nee, sê dit vir jou bierman. Met attitude. Vat die seep, so dat jy kan skoon kom. Anders gaan jy een vuil lewe hê, en dit gaan vuil wees, en allemaal gaan sien die vuil, en jy gaan sien die vuil, en dan kom die vijand en veroordeel jou oor die vuil in jou lewe. Maar die woord is daar. Was jou, reinig jou, wat, dier die bloed. Jy is gereinig dier die bloed, dier die woord, dier die bloed. Amen. Hoe gaan jy oorwin, openbaring? Hulle het oorwin dier die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. Dier die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. Hier is een getuienis in die woord. Oor God en oor jou. Ok. Neem dan, as jy jouself was dier die woord, dan, as jy die bloed toelaat om jou te reinig, dan kan jy die boosheid van handelinge, die werke, kan jy wegvat. Jy gaan nie die werke kan verander nie. Dis performance. Jy gaan die werke try verander. Maar as jy nie toelaat dat die woord jou was en die bloed jou reinig. As dan nie reiniging en wassing is die bloed en die woord nie. Dit gaan nie werk nie. Kom ons sê, dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie werk nie. Vir die rest van jou leven, dit gaan nie werk nie. Maar ek moet, the message of the cross is the power of God unto salvation. Woord van die kruis is die kracht van God in my leven. Om te oorkom. Dat ek nie moeg raak in my wandel met God. Moeg raak in die leven. Met al die strijd en goed wat in my woed nie. Ja, God het 'n groot plan vir ons leven. Daar sê, is dit die laaste een. Daar gaat nog. Laat hy weet wat die een, wat die sondaar van sy dwaalweg bekeer, die siel uit die dood sal red, en een menigte sonde sal bedek. Jy het die vermoe, my broer, my sis. God wil hê, jy moet siele, daar moet siele gered word. Dit is nou nie asof jy bepaal, wie gaan hemel toe en wie gaan hel toe nie. Maar God wil jou gebruik. God wil jou gebruik. Hallo. God wil jou gebruik. Laat hy weet. Dit beteken, jy gaan het nie sommer net weet nie. Hoekom sal hy sê, laat hy weet? Dit beteken, jy gee net die ouwe opdracht, as jy weet, hy gaan het nie noodwendig doen nie. Jy sê net vir die kant, onthou jy moet jou tanden borsel, as jy weet, hy gaan heel moeilik dit nie onthou nie. As jy weet, hy borsel elke oggend en aand sy tanden, dan gaan jy nie so stupid wees om vir hom te sê, gaan borsel jou tanden nie. Hallo? Hoekom gaan jy dit sê? Laat hy weet. Omdat ek en jy dit nie noodwendig gaan weet morgen nie. Omdat ons dit nie noodwendig gaan doen en nie gaan weet dat dit is wat ek veronderstel is om te doen saam met God nie. Dat sondaars moet by die Here uitkom. Daai sondaar moet gered word. Daai ou moet sy lewe met God regmaak. Kom ons sê, daai ou, kom ons sê, 1, 2, 3, daai ou moet sy lewe met God regmaak. Ek moet dit weet. Want jy gaan dit nie sommer net weet nie. Want jy is veronderstel om dit te weet. Maar dat daai ou met wie jy praat, want jy voel jy wil ons sommer bydam. Of daai ou wat jou irriteer, of daai baas wat vieslik is mee. Hoe moet jy leef teenoor hom? Want, hy is veronderstel om sy lewe reg. Jy is veronderstel om daar te oordeel en sê, ek dink daar nie hierdie ou is gered nie. Ag, weet jou as regter geroep. Dis nie hoekom jy daar is nie. Jy is daar om 'n verskil te maak in sy lewe.
Amen. Right. Ons gaan vir 'n landing. Glo ek. We, as Christ's personal representatives, beg you for his sake to lay hold of the divine favor now offered to you and to be reconciled to God. Be reconciled to God. Die reconciled to God as om gerestoreerd te word. Die ons sien, hy sê, en hy eindste 2 Korintiërs 5 gaan bestudeer, 2 Korintiërs 5, asseblief man. Hy sê, God het aan ons die bediening van restaurasie en op 'n ander plek die bediening van versoening toevertrou. Hy vertrou jou. Hy vertrou jou. Kom ek sê weer. Hy vertrou jou met die bediening van versoening, die bediening van restaurasie. As ons praat dan van restaurasie deur regstelling, restaurasie deur die pad, deur dat die persoon kom na die pad wat die woord sê hy moet na toe kom. Sê God, ek vertrou jou met hierdie bediening. Dat jy sal verstaan om vir mense te sê, hierdie is die pad en ek restoreer julle tot hierdie pad. In die naam van Jesus, deur die Heilige Gees, hallo, we beg you, ons pleit by julle. Hoeveel ouens het jy al gebeg om jou harte vir die Here te gee? Dit is nie 'n veroordeling nie, miskien is dit 'n wakker word, miskien is dit vir die guts vir eerlikheid. En hoeveel ouens het jy nou al gebek om hulle harte vir die Here te gee? Nee, ek nie baie nie. Baie keer, prys die Here, het die Here ding in my lewe gedoen, maar ek onthou net van 'n paar, of net op 'n handjie, een of twee handjies vol, wat ek kan onthou. Wat soos daai ou in die huis wat ons gekoop het, wat ek gesê het, ek loop nie voordat jy nie jou hart vir die Here gegee het nie. Pleit. Dit klink soos asof jy dweperig is. Pleit, soos in I beg you. Ek pleit by jou. Hoe intens is dit vir jou belangrik? As jy met familie, kom ons sê, as jy met 'n ma, as jy met 'n oupa, ouma, as jy met 'n kind, as jy in jou hart hom so lief het, so besorg is, dan is dit soos in, ek weet nie hoe om hierdie boodskap oor te dra nie, maar dit is my so belangrik, dat my kind dit sal verstaan, dat ek hom sal pleit om dit nie te doen nie. Hallo? Nou God sê, daai pleit is veronderstel om in jou te wees, as jy verstaan, jy is 'n ambassadeur van Christus. As jy verstaan, God het die bediening van versoening, the ministry of reconciliation, aan jou toevertrou. Dan moet daar so 'n pleit voor God kan kom, vir mense om by Jesus uit te kom. As jou hart een word met Jesus' hart. Mag ons so eerstens, waar begin jy? My broer, my sis, begin in gebed. Dat daar 'n pleit kom in jou gebed vir mense. Dat daar 'n intercessie en 'n pleit kom. Nie 'n moan en 'n groan en 'n tantrum voor die Here oor jou eie situasie nie. Dit is nie een van julle nie, maar ander mense. Maar dat daar 'n pleit kom vir mense. Dat daar 'n pleit kom voor God vir jou kind. Vir jou broer, vir jou sis, vir jou ma, vir jou oupa, vir daai persoon, vir daai baas, vir daai ouens wat saam met wie jy werk, wat jy wil fire. Dat daar 'n pleit kom in jou en jy verstaan die hart van restaurasie deur bekering, die hart van restaurasie deur 'n regstelling en dit sal wees, maar as daar nie 'n pleit in jou kom nie, my broer, my sis, moenie, want jy gaan 'n ambassadeur wees van godsdienst, jy gaan nou as 'n ambassadeur wees van jou christelike opinie, jy gaan ambassadeur wees van jou vingertjie wat met die demoon van godsdienstigheid na alle ander kerke wys en alle mense wys en hulle veroordeel en jou maak jou mond oop en tong is aangesteek in die vuur van die hel om veroordeling te bring. Wow, wat is 'n lelike woord, sieklike arrogantie. Die Here moet my help. Die Here moet julle help, die Here moet sy kerk help. Die Here moet sy kerk help. Te veel het ons in daai gemors geval, man. Dat ons die reg het tot 'n klomp opinies. Maar weet jy, as jy pleit het vir jou kind en jy sou met hom wil praat, is jy gefokus op jou opinie die hele tyd? Of is dit vir jou belangrik, jy wil jou hart oordra aan jou kind? Jy wil jou hart oordra aan jou man of jou vrou of jou ouers? Jy is gefokus, jy wil jou hart, jy is gefokus op, ek moet dit nou reg sê, want ek wil hê my hart moet nou reg oorkom. So moet daardie drang in jou wees, volgens die woord,
En na 1 Korintiërs 5, op een plek sê, die liefde dring ons. Daarom, aan die einde van die hoofdstuk, pleit ons by julle, word versoen met God. Here, kom en doen dit in die deur ons leven, asseblief. O Here, ons het u nodig. Ons het u nodig. Vader, u glo dit, die pleit in ons harte kan 'n impak in die nasie sê. U sê, gaan dan, maak disippels van al die nasies. En Here, as dit in gebed is, wat ons net na die nasies toe moet gaan in gebed, dan maak ons harte oop. Vergewe ons elke vorm van selfsugtigheid. Vergewe ons, Here, dat daar so verkeerde pleit kon wees oor ons eie situasies, oor ons eie desperaatheid met dinge wat moet verander in ons lewens of omstandighede wat moet beter wees. O, Here, maar help ons om die koninkryk te soek en die rest sal u uitsorteer. U sal dit uitsorteer, Here. Leer ons dan hoe om u koninkryk te soek. Hoor ons, asseblief, Here, en dat ons onsself ook sal hoor wat ons sê en wat ons nie sê nie. Maar dat ons sal hoor wat ons sê in eerlikheid, sodat ons kan verander dit wat ons sê in ons harte, dit wat ons sê in ons gedagtes, dit wat ons sê op ons lippe, Here. Dat ons dit sal verander en nie besluit ons het die reg om maar net te sê wat ons wil in ons hart nie. Vergewe ons daarvoor, Here. Kom deur die woord en was ons harte skoon, Here. Reinig ons deur die bloed, asseblief. Elke man, elke vrou in hierdie plek, oor hy gedagtes, oor hy goed oor homself, oor haarself, oor ander, kom maak ons skoon, asseblief, Here. Ons kies deur die Heilige Gees in die naam van Jesus om u woord te leer ken, om u woord te leer ken. Ons vertrou u daarvoor, Vader, dat u dit sal kom doen. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Raak elke man, vrou aan in hierdie plek. As jy sit en jy weet, jy moet eintlik terugkom na God, daar is restaurasie wat God moet doen in sekere facette van jou lewe. Wil jy nie net daar waar jy sit jou hand opsteek, ek kan net vir jou bid. Ek glo daar's ouens wat die Here net spesifiek 'n ding wil doen. Sit jy is, wil jy nie asseblief net jou hand opsteek, elke oog gesluit. Sien aan. Here, ag Vader, ek bid vir elkeen wat op 'n spesiale manier uitreik vanmôre na u. Dat u so 'n kosbare werk vir hulle sal doen. Dat u so kosbaar hulle sal ontmoet. Al is dit in 'n droom, al is dit in 'n visie, al is dit net in 'n gewaarwording deur u woord, dat sekere goed net opnuut hulle sal sien, dat die woord sommer net opnuut vir hulle kosbaar sal word, dat op 'n spesiale manier hulle sommer sal sien die betekenis wat u vir hulle gee in hulle lewe, waarvoor hulle leef en hoekom hulle leef. Dankie daarvoor, Vader, dat u net kom en u dit net doen vir elkeen van ons. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen, amen, amen.